Gemeente, goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. Hier voor is nog baie plek, so julle is baie welkom hier voor te kom sit. Die voordeel van voorsit is dan kyk ek julle mis. Ons wil vir elkeen van julle sê welkom. Ons gaan twee liedere sing as deel sommer net van ons voorsang en daarna sal ons die geleentheid gee om vir mekaar dan net te groet. Kom ons sit so dan sing ons twee liedere. En ons wil vir julle as besoekers vanoggend sê baie welkom by vanoggend se erediens. Die kruis is die herinnering daaraan dat ons aan God deel het, maar ook deel het aan die liggaam van die Here. So baie welkom ook by die Here se kerk hier op Hamlet vanoggend. En ons hoop regtig dat die Here ook vir julle sal seën ook in ons saam wees. Gemeente, ons het begin met 'n 40 dae reeks. Ons het verlede Sondag het Rudolf Scharneck die inleidende gesprek gedoen tot die 40 dae. En vanoggend kyk ons na die tema op pad na Damaskus. En dit gaan oor Paulus se bekeringsverhaal en ons word eintlik vanoggend herinner daarin met die vraag: is ek op die Here se pad of is ek besig met my eie pad? Leef ek gehoorsaam aan God? Leef ek met die wete dat die Here met my lewe bepaalde doel het en dat ek in diens is van die Here? Of is ek besig met my eie planne? En ons word vanoggend daarmee gekonfronteer. Nou as ons gaan kyk na die 40 dae reeks, het ons gesê dis 'n gesamentlike reeks wat deur die ring van Tulbagh, die gesamentlike ring, ons in die VGK gemeentes, as ook die ring van Woester aan deelneem. En die bedoeling is dat ons juis vir mekaar wil kom herinner daaraan in hierdie 40 dae dat die Here met elkeen van ons 'n pad stap. En dat ons ook die Here se hand in ons lewe sal raak sien. En verlede Sondag het gegaan oor die gedeelte van die Emmausgangers. Ons weet dat Kleopas en sy medereisiger vir Jesus ontmoet as die opgestane Here. Die Bybel sê hulle oë was verhinder om vir die Here raak te sien. En op hierdie pad vertel die Here vir hulle oor hoekom Christus vir ons moes gelei het en by die huis met die breek van die brood het hulle oë oopgegaan. En daarom is brood ook die simboliek van ons 40 dae. En as ons die brood breek, is dit dan ook die herinnering daaraan dat die Here in ons lewe betrokke is. Mag ons vanoggend, mag ons in hierdie tyd baie bewus word van daar waar God ook in ons lewe dan betrokke is en ons lei en ons help. Die Kers is vanoggend dan ook 'n simbool om vir ons ook daarin te herinner. Ek wil net so in kort net terugkom na die tafelgesprek van verlede Dinsdag of Woensdag. Julle sal onthou by die tafelgesprek was daar hierdie beeld en ons het ook gevra op die papier, sien jy een persoon of sien jy twee persone? Ek het regtig gesukkel om twee persone raak te sien, maar nadat hulle vir my die oplossing gestuur het, gaan dit oor 'n vrou wat op haar sy lê. Maar jy moet nogal 'n redelike sterk verbeelding hê om dit te kan raak sien. Nee. Maar dit gaan oor hoe sien ons? Sien ons God in ons lewe raak of is ons so in ons lewe betrokke dat ons verleer het om ook God se hand in ons lewe raak te sien? En dan die skildery van die Emmausgangers het ons gesê dat die igvis is die teken van die vis wat die teken van die Christendom is. Het ons gesê in hierdie beeld kan ons ook die vis raak sien en in die mandjie sal julle sien daarso is die vis dan ook geteken en dan natuurlik ook die skadu van die vis dan ook op die tafel. So die kunstenaar of die skildery het juis vir ons gehelp om te verstaan dat hierdie gedeelte gaan oor Jesus as die opgestane Here.
Maar kom ons sit so dan raak ons net so stil by die Here. Here, wat 'n voorreg om vanoggend hier by mekaar te kan wees. En dankie dat ons hier wees, Here, in die eerste plek is omdat U vir ons lief gehad het en dat U met ons 'n pad stap. En dankie, Here, dat U vir ons die geloof gegee het om U hand in ons lewe raak te sien. En daarom bid ons, Here, mag U verheerlik word in ons saam wees. Mag U geëer word daar waar ons leef en dit wat ons sê en doen. En daarom mag U die fokus bly van ons lewe. En Here, as ons besig is met 'n 40 dae op pad, wil ons kom vra, help ons om bewustelik U hand in ons lewe dan ook raak te sien. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Kom ons staan en kom ons loof die Here met 3 lofliedere. Waardig is die Lam, waardig is die Lam, amen. Gemeente, kom ons bly in die moment van aanbidding. En kom ons raak sommer net so elkeen by onsself stil by die Here en deel sommer net dit wat nou op jou hart is ook met God. Miskien is dit net woorde van lof, van danksegging, aanbidding. Miskien wil jy vanoggend sommer net jou eie omstandighede voor die voete van die Here kom neerlê en kom ons doen dit dan ook in stil gebed. Amen. Gemeente, op hierdie pad wat die Here met elkeen van ons stap, leer ons vanuit die Bybel dat die Here vir ons ook 2 sakramente gee om vir ons te herinner daarin dat ons nie alleen is nie, maar dat ons leef as gelowiges in 'n verhouding tot God en dat ons deel het aan Hom en deel het aan die verlossing wat Hy vir ons kom skenk. Daarom gaan ons ook vanoggend die geleentheid hê om nagmaal te gebruik en ons wil vir elkeen van u ook vanoggend as 'n besoeker kom herinner om te sê dat jy welkom is om vanoggend saam met ons ook later nagmaal te gebruik. As jy die vrymoedigheid het om jou eie gemeente nagmaal te gebruik, wil ons jou uitnooi om dit ook vanoggend saam met ons te doen. En ons gebruik is dat ons eers die tekens ontvang en na die instellingswoorde gaan ons dit dan ook saam gebruik. As 'n mens dink aan die pad wat die Here met ons stap, dan sien ons die sakramente wat vir ons kom versterk. Maar ons word ook versterk deur die getuienisse van gelowiges. En ons het vanoggend 3 dames wat vanoggend ook sommer net hulle getuienis met ons kom deel. En 2 van hulle is dan nou persone wat van ons gaan vertel oor wat die Here met hulle kom doen het verlede naweek met die vroue wegbreek naweek. En hulle gaan in kort sommer net ook kom deel dit wat die Here op hulle hart kom lê het vir Adeline Quinn. En vir Anneke van Dijk wil ek vra om laat hulle so lank vorentoe kom en dan ook hier te kom staan. En dan het ons vanoggend ook die voorreg dat Madeleine Wester ook later ook haar getuienis kom deel. Madeleine en Wilmien, weet julle nou, was die oorlewendes van die Kalahari brand. En Madeleine gaan vanoggend vertel ook van die nuwe lewe, die nuwe pad wat die Here ook met haar stap. En ons gaan dit net nou doen as deel van die preek, as deel van die erediens. So my boodskap vanoggend gaan baie kort wees. Want my boodskap gaan maar 'n stuk bevestiging wees van dit wat hulle reeds kom doen het. En so ons is daar 'n video ook wat gespeel moet word. Nou gaan ons dit nou maar speel. Kom ons speel maar gou die video van die vroue wegbreek naweek en dan gaan ons vir hulle die kans gee. Ekskuus dat ek julle nou onnodig hier voor laat staan. Okay. Hulle het nie daarmee gery nie, hoor. 1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name
is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Maar die ding wat hy aan die maak was uit die klei, misluk. Hy het iets anders gemaak soos hy wou hê. Toe kom die woord van die Here tot my. Kan ek nie met julle doen wat hierdie pottebakker met die klei gedoen het nie is daar, vra die Here. Soos klei in die pottebakker se hand, so is julle in my hand. Dis waar. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Hier in draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Goeiemôre geliefde gemeente. Terugvoering oor die Vroue Naweek 2025. Die skrifgedeelte was Jeremia 18 vers 6. Soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle vir my. Ons tema hierdie jaar se Vroue Naweek onder diep betekenisvolle, soos die klei in die hand van die pottebakker gevier. 'n Beeld wat ons nie net verstaan het nie, maar definitief ervaar het. Die naweek het begin met verwagtinge, maar dit het geëindig in verandering. Ons het nie net gepraat oor hoe God ons gevorm het nie. Ons het gevoel hoe hy gewerk het. In die stille oomblikke, in die lag, in die trane en in die kragtige woordbediening deur ons gasspreker Dominee Angelique Havenga van Stellenbosch gemeente het die Here ons opnuut herinner. Ons is nie net klei nie. Ons is sy klei. Ons is gebrokenheid diskwalifiseer ons nie. Dit wys net hoe nodig sy hande is. Hy maak nie weggooi potte nie. Hy maak meesterstukke. Dominee Havenga het met soveel insig en deernis bedien en haar boodskap het diep spore getrap. Sy het nie teorie gebring nie, sy het die woord laat leef. Die beeld van hoe God met liefde en geduld aan ons werk, het elke vrou aangeraak op 'n persoonlike vlak. Die hoogtepunte van die naweek. Die getuigskrifte het gewys hoe elkeen van ons op 'n ander plek in die vormingproses is. Die gesamentlike gebedsgeleenthede het kragtige oomblikke van genesing en oorgawe gebring. Die kreatiewe elemente soos die aktiwiteit van enige beeldjie te verf, aangebied deur Christine Maree van die Ceramic Corner in Wellington, het die tema visueel en tasbaar gemaak. En terugvoer van vroue in die gemeente het ingesluit. Ek het gevoel hoe God aan ons begin werk het. Rarig gevoel. Dis asof hy ons krake nie net sien nie, maar invul. Ek het weggestap van die naweek met hoop en 'n nuwe waardering vir die proses waarin ek is. Ons is opreg dankbaar vir almal wat gehelp het vir hierdie naweek om dit moontlik te maak. Van die spreker tot die organiseerders, die musiekspan Marlene, donateurs en elke vrou wat deelgeneem het. En bo alles, ons sê dankie aan ons pottebakker. Mag ons as vroue onthou, die proses is nie altyd maklik nie, maar die eindproduk in sy hande is altyd voldoen, waarde en skoonheid. En ek wil afsluit om te sê, Here, vorm my soos U wil. Ek gee my oor. Ek is klei in die hand. Môre julle, die wat my ken sal weet hierdie is so nie ek nie.
Maar ek het tog gevoel dat die Here iets op my hart lê. Toe ek 'n klein dogtertjie was dit vir my verskriklik lekker om goedjies toe te draai en vir my maatjies te gee. Dit was sommer random goed in die huis. En op 'n dag het ek toe nou 'n baie spesiale teelepeltjie toegedraai en vir my maatjie gegee. En die aand het dit my getref en ek was vreeslik hartseer. Ek het gehelp by my ma. En wou gesê sy moet die tannie bel en sy moet vir haar sê ek wil asseblief my lepeltjie terug hê. En my ma het vir my gesê, my kind, dit is nie meer joune om terug te vat nie. Jy kan dit nie terugvra nie. En haar woorde, jou maniere, my kind. Dit het die naweek so by my opgekom. Ja, soos julle gesien het, Saterdagoggend het ons die geleentheid gehad om bietjie kreatief te wees. Sommiges meer as ander, sommiges beter as ander. Rita was aan my linkerkant, en Solita aan my regterkant en hulle het begeesterd weggevlieg en begin verf. En 10 minute later, dis toevallig daar op daai video, het ek nog met gesit in Google. Nog geen inspirasie nie. Toe het ek besef, hier moet ek nou 'n plan maak. En ek doen toe nou die logiese ding en ek begin 'n skaap verf op die bak. En dit was 'n pragtige gemors. Ons is toe geroep vir ons etediens, so ons het ons kunswerke gelos op ons tafels en ons kamer se dames het die kos gaan voorberei. En ek het die hele tyd die gedagte gehad, as ek gaan terugkom, dan gaan ek die bak red. Ek gaan iets abstrak verf, 'n donderwolk of iets om die arme skaap net te verwyder. En ek voel dit was die Here se gifse wil. Toe ons terugkom in die lokaal waar ons kunswerke uitgestal was, toe is dit alles mooi netjies opgepak en daar's geen teken meer van skaap nie. Kry toe die nuus dat die pragtige kreatiewe vrou wat die kursus vir ons aangebied het, die bakkies klaar mooi toegevou en versigtig is die bakke al op pad Wellington toe om vir ewig ingebak te word. Skaap en al. So, die gedagte wat by my opgekom het is, waar is jou maniere, my kind? My woorde, jy gee dit vir die Here, maar jy gaan vat dit weer terug. En hoeveel keer doen ons dit nie? Ons vra vir die Here vir geduld. Ons vra vir die Here dat ons nie bewe nie. Ons vra vir die Here, vergewe ons. Vergewe ons ongehoorsaamheid. En dan gaan vat ons dit weer terug. Ons wil dit gou eers weer self probeer uitsorteer. En nou hoor ek weer my ma, jou maniere, my kind. En ek wil, my gedagte is dat soos wat ons lewens in die Here se hande is en soos wat ons weet ons is klein in die Here se hand, so moet ons oorgee dat die Here ons vorm en ons moet dit nie weer gaan terugvat nie. Want as jou hande vol is van dit wat jy gaan terugvat, kan jy nie iets ontvang, ander seëninge wat die Here vir jou gee nie. So my gebed vir elke vrou en elke mamma, ek dink dis waar die maniere inkom, as mamma met ons mammas is onthou dit, as jy dit vir die Here gegee het, is dit nie meer jou om terug te vat nie, want dit is eintlik net swak maniere. Van julle as dames sê baie dankie. Dat julle bereid was om sommer net met ons te deel dit wat ook verlede naweek met julle gebeur het. Ek dink as 'n mens terugduik, dan is dit dat 'n mens die hele tyd besef, ons beplan ons lewenspad, maar tog beskik God. En elke geleentheid word 'n geleentheid waar die Here hom opnuut aan ons kom bewys en waar ons hom opnuut leer ken. En as ons ook so luister na julle getuienis en dit wat gebeur het die naweek, wil ons dankie sê daarvoor en ook vir julle as dames aanmoedig om volgende jaar ook saam te gaan kamp as hierdie wegbreek naweek dan ook weer gaan plaasvind. So dankie ook vir almal wat betrokke was en alles wat ons ontvang het, die vrouens dan ook in hierdie naweek. Gemeente, kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, as ons nou kom stil raak voor U, het ons die verwagting dat U ook nou vanuit die woord deur die getuienis van Madeleine vir ons sal kom bedien.
En daarom Here, kom bid ons Here, kom verander ons, kom herskep ons lewe tot U eer alleen. Amen. Gemeente, ons teksgedeelte vanoggend is Handeling 9 vanaf vers 1 tot en met vers 19. En ek lees daar vanaf vers 1. Intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoëpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is U, Here?" vra hy toe. "Ek is Jesus," antwoord hy, "dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op en gaan na die stad toe, daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen." Die mense wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Hulle het sy hand gevat en hom na Damaskus toe gelei. 3 dae lank kon hy nie sien nie en het hy niks geëet of gedrink nie. In Damaskus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Die Here het hom in 'n gesig geroep: "Ananias, hier is ek, Here," het hy geantwoord, en die Here sê vir hom: "Gaan dadelik na Reguitstraat toe en vra by Judas se huis na 'n man van Tarsus met die naam Saulus. Hy is besig om te bid en het in 'n gesig 'n man met die naam Ananias sien inkom, wat hom die hande oplê sodat hy weer kan sien." Maar Ananias sê: "Here, ek het al by baie mense van hierdie man gehoor en van al die kwaad wat hy die mense wat in U glo in Jerusalem aangedoen het. En nou is hy hier met volmag van die priesterhoofde om almal gevange te neem wat U naam aanroep." Toe sê die Here vir hom: "Gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly." Aangesien Ananias het toe gegaan en daardie huis gekom, hy het Saulus die hande opgelê en gesê: "Saul, broer, die Here Jesus wat aan jou verskyn het toe jy op die pad hierheen was, het my hier na jou toe gestuur, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word." Onmiddellik het daar iets so skille van Saulus se oë afgeval en kon hy weer sien. Toe het hy opgestaan en hy is gedoop en hy het geëet en sy kragte herwin. Gemeente, as mens dink aan die tema op pad, dan weet ons dat daar op hierdie pad baie padtekens is. Partykeer 'n stop, partykeer 'n U-draai, partykeer is dit 'n T-aansluiting, partykeer is dit 'n pad wat wys dat die teerpad ophou en dat 'n grondpad gaan begin. En so stap die Here met elkeen van ons se pad. En ek wil graag hê Madeleine moet iets kom deel vanoggend ook op haar hart van die pad wat die Here ook met hulle gestap het 5 jaar terug. En dit wat sy vandag ook kon bely, ook van hoe die Here ook genade gee oor ons lewe en oorbegin in ons lewe. Madeleine. Goeiemôre. So voor ek begin wil ek net sê, my pad is nie meer spesialer of erger of moeiliker of makliker as enige gelowige wat hier sit se pad nie. En so baie dankie vir dat ek vandag my storie en 'n deeltjie van die pad wat ek stap en steeds stap met julle kan deel. Ek het nie amptelike praatjie voorberei nie, so ek vra om verskoning as ek bietjie de mekaar of los en vaspraat, maar ek glo ons sal ek het gebid dat dit wat gesê moet word sal gesê word. So gister 5 jaar terug het ek sou mens gedink het dis die einde van my en ook van Wilmien se wêreld. Maar dit was nie en dit is nie, en hier is ons vandag steeds, en dit alleen is 'n teken van die Here se genade. So ek het groot geword en is gebore op 'n plaas net buitekant Brits, die jongste van 5 kinders. My ouers my diep gewortel het in die Here se liefde en genade vir ons van kindsbeen af. Weerens die Here se genade en hoe hy vir my pad van kleins af, nog voor ek gebore is, uitgesit het en geweet het wat ek nodig het. Na my studies by Tikkies is ek oor see
en ek dink soos enige ouers was hulle maar bekommerd, ek kom terug met 'n volksvreemde man, maar ek het 'n boerseun van die Parel daar ontmoet en na ons troue vestig ons onsself in die Koue Bokkeveld, waar ons 10 baie gelukkige jare gehad het, waar ons deel geraak het van die gemeenskap en ongelooflike geseënd is met goeie vriende wat ons ontmoet het en ook later 2 dogtertjies, Inge en Elrey. Inge wat in tye van die ongelukke net 6 was en Elrey 3,5. Die Here seën ons en seën vir my met 'n wonderlike huwelik, ook gestreng, gebeklei, al die normale goed en 2 kinders wat ander mense nie die voorreg het nie. So ek het altyd gesê, as ek sou gekies het, ek het hulle nooit gehad, of ek het hulle gehad en hulle is weggeneem, is dit nie 'n moeilike keuse om te maak nie. So ek het gekies om die dankbaarheid te sien en die genade te sien. So Augustus 2020 besluit 3 gesinne, besluit ons om saam 'n vakansie te hou. Dit was nie vir ons iets vreemds nie, ons het mekaar baie goed geken en verstaan, en ons het dikwels saam vakansie gehou. Dit was ten tye van COVID en waar meeste mense tyd gehad het in COVID waar hulle in lockdown was en tyd saam met hulle familie en vriende kon spandeer, was dit 'n uitdagende tyd in my gesin. Ek het werk vir departement gesondheid, so ek het aangehou werk en die boerdery, soos julle self weet, het ook aangegaan en julle almal het ook aangegaan met julle werke. So dit was weer eens sien ek hierdie tyd wat ons gehad het saam as 'n gesin voor hulle weggeneem is as genade tyd van die Here. Ons het, ek onthou nog goed, ons het mekaar ontmoet, want elkeen het maar van sy eie huis af gekom, net so buite Weltevrede se hek, daar in die Koue Bokkeveld, waar ons by mekaar gekom het, mekaar gegroet het, en Frans het die Bybel uitgehaal, en hy het ons Psalm 91 gelees. Hy wat skuiling vind by die Allerhoogste, en later wat dit in die Psalm lees is, dat hy sal jou engele opdrag gee om jou te beskerm, en ons bid saam en ons bid die Here se beskerming en seën toe oor hierdie tyd in die vakansie wat ons saam as gesinne en vriende gaan geniet. Ons het in Klein Willem oornag en ons het dikwels as vriende na ons geëet het, saam dalk Bybel gelees en gebid, nie eintlik gesin nie, maar daardie aand, en ek kan nie onthou wie se idee dit was nie my idee nie, maar sing ons saam, en ek onthou, Wilmie net kort verjaar, na ons die toer gegaan het, en Inge het ook net kort voor dit verjaar, en ons sing, laat Here seën oor ons daal, na ons geëet het, en gekuier het, en daarna sit ons die kinders in die bed. So het ons verder afgetoer, en ons is by Blinkwater, waar die ongeluk gebeur het. Ons het daardie dag ook, ander vriende van die Bokveld het by ons aangesluit, wat ook daar in die Kalahari was. Ons het 'n heerlike dag gehad, en daardie aand sit ons die kinders in die bed, en ons sing vir hulle die Magaliesbergse aandlied. Vers 2 lui, neem my ouers en my vriende in bewaring hierdie nag. Môre dank ons U vir goedheid, gawes vir 'n nuwe dag. Die oggend na die ongeluk, het ek onthou, spesifiek het ek die son sien opkom. Dit was 'n ongelooflike mooi sonsopkom, soos wat sonsopkoms in die Kalahari is. En ek besef, is asof die pennie vir my drop, en ek besef, die Here het ons behoed en bewaar. Hy het ons geseën, en ek kan hom dank vir sy goedheid. Ek dink as ons bid, en dis menslik en is reg, en ons mag, en ons bid, as my man op die pad is, ons dink altyd aan fisiese veiligheid, of my kind wat op die bus, skoolbus, iewers toer, laat hulle veilig terugkom fisies. En ek besef, maar die Here het waarlik ons almal daar se siel bewaar. Dit was veel meer net as 'n fisiese bewaring. En so ek vir my en Wilmien, klein Ben, se siele is bewaar. Dat ons die son kan sien opkom, en ons het geen trauma na daai aand nie, ons kan teruggaan na die plek toe weer, dit gaan besoek het, en dit is alleen die Here se genade. So na die brand was ons omring deur 'n gemeenskap van gelowiges, mense wat op ons pad geplaas is, mense wat ons nie eers gesien het nie, mense wat ons nie geken het nie. Dit was so oorweldigend en laat mens eintlik klein voel om te dink hoe baie mense vir ons na ons uitgereik het, vir ons gebid het, vir ons baie beteken het. En ek onthou, dit het my laat dink ook soos, ons is mos in die boerderybedryf, soos
'n aangeplante boord met die ankerpale wat die Here vir ons geanker het en vasgehou het, maar ook is dit die wortels van die bome wat in mekaar verstrengel is. So is die gemeenskap van gelowiges vir ons gewees wat vir ons vasgehou het en wat ons help dra het aan hierdie seer. Ek onthou op pad terug het ek met 'n goeie vriendin Chrisna gepraat en gesê Chrisna, ek wil net nie by die huis kom en my hele huis is vol blomme nie, want dit is so 'n begrafnisrig. En toe ek instap by my huis, toe is die hele huis vol blomme. En ek het daar besef dat die mense, dit gaan nie oor my nie. Die mense weet nie wat om vir jou te doen nie. Hulle is so geskok deur die gebeure. Dit is iets wat hulle probeer doen om te sê, ons is daar vir jou, ons dink aan jou. En dit het my heeltemal my uitkyk verander. Ons het baie mense gekry, wat vreemde mense ook, wat gebel en gesimpatiseer het. Ek onthou spesifiek 'n dame wat gebel het, ek ken haar nie, ek het haar nie geken ook nie, en sy het ook haar eie seer met my gedeel, en ek het besef, hierdie is 'n rou wond, en so loop baie van ons met wonde, en my trauma het haar wond weer heeltemal oopgekrap, en ek het myself gesê, ek moet doen wat ek moet doen, en kan doen wat hulpmiddels beskikbaar is, want ek wil hê, daar sal altyd 'n letsel wees, en ek sal trots wees op daai letsel, maar ek wil nie hê dit moet 'n rou wond wees, dat as daar iets in my lewe gebeur, of naby my gebeur, of 'n groot gebeurtenis, dat dit heeltemal die roof oopkrap nie. Ek sien regtig die Here se genade daarin, dat ek insig en kon kry uit mense wat vir my gekontak het en genader het, om so tot daai gevolgtrekking te kom. Mense sou ook onbewustelik onsensitiewe goeders gesê het. Goed soos, jammer, ek nou nie my kinders saamgebring nie, want ek geweet of ek jou gaan ontstel, want jou kinders is nou nie meer daar nie, as ek hulle saambring nie. Maar ek het die Here se genade ontvang, want ek kan niks onthou eintlik wat, net om te besef, sien die mense se hart raak. Die mense probeer vir jou iets beteken, en ons almal is onkundig, niemand is perfek nie. Ek en Wilmien het baie gepraat, en ons het gesê, ons is trots op hulle, want wat nie vandag saam met ons hier is nie, want hulle het hulle wedloop met volharding voltooi. Ek kies om te aanvaar en weet dat die Here het dit so beskik, dit is, dat hulle, hy beskik wanneer ons hier kom en wanneer hy ons kom haal, so, ons is trots dat hulle wedloop met volharding voltooi het. Ek onthou, so 2 weke voor ons met vakansie gegaan het ek my jongste Elry, ons het gebad, en ek en sy was alleen in die kamer, ons het aangetrek, en sy het gestop, en sy het vir my gekyk, en sy het my gevra, mama, hoe lyk die hemel? Dit was nie vir my snaakse vraag nie, ons het baie gepraat oor die Here, en Bybel gelees as gesin, en ek het wel gesê, dis die wonderlikste plek, en ons almal wil gaan, eendag soontoe gaan, en ons wil graag soontoe wees, en terwyl ek dit was sê, besef ek, maar hoe gaan ek van verduidelik, ons gaan nie almal saam noodwendig soontoe, sy is 3,5, verstaan, en, maar sy het vir my gekyk, en sy het vir my gesê, maar mama, as ek hemel toe gaan ek jou baie mis. Die oomblik was verby gewees, en eers in retrospek het ek besef, en ek is vas oortuig, die Here het selfs in haar hart, wat 3,5 jaar is, al voorberei, en sy was gereed om na hom toe te gaan. En dit het my baie berusting gebring. Een van die goed wat ek die dankbaarste voor is Wilmien, wat daai aand, ek was eerste uit, en sy en Ben net daarna, wat saam met my uit die vuur uitgekom het, en ek weet die Here het haar ook op my pad gesit, om genade vir my te hê, te betoon, en alhoewel ek en Wilmien ons eie unieke pad stap, dink ek wel dat, of weet ek, dat ons daar gesit is vir mekaar, en die Here het geweet het, waartoe ons gaan moet gaan, maar hy het geweet, hy gaan ons vir mekaar gee, om vir ons te help, om hierdie pad ook met volharding te kan voltooi. Ja, in November 2023, het die Here my geseën, met 'n man en 2 pragtige seentjies, vir wie ek baie lief is, en alhoewel hulle ook hulle eie pad, wat hulle reeds gestap het, ook van genade, het ons paadjies by mekaar aangesluit, waaroor ek 'n diepe dankbaarheid het, en ja, ewig dankbaar voor sal wees. So, ek dink, ons almal stap 'n pad met mense rondom ons, en die Here se genade is vir almal. Ons moet kies om dit raak te sien, ons moet dit kies om dit te wil ontvang. En
sodat ons ook hier op aarde vir mekaar daar kan wees en dat ons almal net hier tydelik op aarde, dat ons ook ons wedloop met volharding sal voltooi. Gemeente, ek gaan nou vir Marlene en vir Wilmien en Kobus vra om hier voor te kom staan, maar ek wil dit gebruik as deel van die prediking vanoggend. As ons luister na die getuienis van vanoggend, dan is dit dat Marlene vir ons herinner daaraan dat God in beheer is van ons lewe, dat God betrokke is in ons lewe. So ons gaan kyk na die gedeelte wat ons vanoggend gelees het oor die bekering van Paulus, dan word ons ook herinner dat God in beheer is in sy beplanning van die lewe en van die wêreld. Want as mens hierdie verhaal kyk, dan hoor jy hoe die Christene leef in vrees, omdat Saulus op 'n baie radikale manier besig is om die kerk te vervolg. En tog as mense na die gedeelte gaan kyk in Handelinge, dan sien ons dat Handelinge gaan ook oor hoe die kerk nie net gevestig word in Jerusalem nie, maar ook tot in die uithoeke van die wêreld. En waar die eerste gedeelte handel oor die kerk in Jerusalem en hoe die kerk gevorm is en hoe die gemeente mekaar ondersteun het, lees ons nou vanuit hierdie verhaal dat die Here ook 'n plan het met die groter kerk en met die groter wêreld. Want op hierdie punt raak hy Saulus se lewe aan en hierdie vervolger word die verkondiger van God se evangelie. En hierdie gedeelte herinner ons om te sê dat die Here nog steeds die handelende God is in die wêreld. As sit aan die regterhand van God, is God besig met ons elkeen in die lewenspad wat die Here met ons stap. En ons sien dit wanneer ons ook hier sien wanneer Stefanus gestenig word, dan sien hy dat hy vol van die Heilige Gees die Here sien, dat hy vir die Here sê, Here ontvang my, en dan bid hy vir hulle wat hom ook stenig. Ons sien dit in Saulus, wanneer hy op pad is om die Christene vervolg en God kom, en hy kom verander hom, en hy raak sy lewe aan. Ons sien dit in Ananias wat besig is om te bid, en die Here wat in 'n gesig aan hom verskyn en sê, ek wil vir jou Tarsus stuur, want jy moet vir Paulus gaan hande oplê, jy moet hom gaan seën, want ek wil hom gebruik in my bediening. So as ons terugkyk op ons lewenspad en die getuienisse wat ons vanoggend gehoor het, hoor ons dat die Here nog steeds die handelende God is ook in ons lewe. Die tweede plek sien ons dat die Here ook ons harte en ons lewens verander, en ons sien dit in Paulus se lewe, 'n radikale verandering. Wanneer die Here vir hom sê, Saulus, Saulus, waarom vervolg jy my? En hy vra die vraag, wie is u Here? Dan antwoord hom, ek is Jesus. Paulus, wat 'n Jood is, wat dink hy doen goed aan God om die Christene vervolg, leer ken Jesus as verlosser, as redder oor sy lewe. En hierdie gebeurtenis maak sy oë oop om Christus te kan raak sien, en wanneer jy Christus raak sien, verander God jou hart. In die derde plek is hier 'n roepingsgebeurtenis. Ons sien dat hy vir Paulus dadelik 'n opdrag gee om te sê, gaan terug. Hoe hy Ananias die opdrag gee om te sê, gaan lê vir Paulus die hande op, want ek gebruik hom as my getuie teenoor die heidene en die konings en Israel. So word hierdie beweging, God se beweging om die evangelie te versprei oor die hele wêreld en hoe mense tot geloof in Christus kom, omdat Paulus God kon raak sien. Ons word vanoggend ingenooi nou aan die tekens van die brood en die wyn, en met die tekens van die brood en die wyn kom die Here en hy kom maak hom aan ons sigbaar, sodat ons vanoggend kan sien. Voor ons dit gaan doen, wil ek vra Wilmien, Madeleine, Kobus, wil julle nie voorkom staan? Ons wil graag vir julle gebed doen. As daar iemand is wat vanoggend ook sommer net julle hande op hulle wil kom lê, is julle baie welkom om ook hier voor te kom staan as ons vir hulle bid. Kom staan sommer hier voor asseblief.
Ek wil voordat ons dan bid wil ek ook sê en ek sê dit elke keer vir Wilmien. Sy is 'n ongelooflike ma. As ek sien hoe sy vir Ben hanteer en hoe sy die lewe aanpak, dit is net besonders. En ons het ongelooflike respek en ons sien dit wat hoe julle Christendom ook elke dag leef. En vir Madeleine het ek ook al gesê, "Sjoe, jy's 'n ongelooflike ma." En hoe sy hierdie 2 seuns ontvang en hoe hulle vir haar lief is. Kobus, ek weet jy speel ook 'n groot rol hierin, maar as dit sê. Maar dit is net vir my altyd besonder. As jy by hulle kom, dan lê die seuns teen haar. Hulle beklei om langs haar te sit in die kar. En met die pa en kindkamp het een van hulle vir gesê, "Oom, wanneer kan ons huis toe gaan want ek verlang nou na my ma." En dit is eintlik 'n ongelooflike getuienis. So kom ons bid vir hulle en as daar iemand is wat wil vorentoe kom en kom hande oplê, is julle welkom om nou te doen. Julle kan hulle so aanraak en dan doen ons vir hulle 'n gebed. Kom ons bid so saam. Here, wat 'n ongelooflike voorreg om vanoggend vir Kobus en vir Madeleine en Wilmien sommer net aan U op te dra en dankie te sê, Here, dat in alles wat met hulle gebeur het, dat hulle vanoggend hier kan staan en kan getuig dat in moeilike omstandighede hulle U genade en U hand oor hulle lewe raak sien. Ons gebed is, Here, dat U vir hulle sal seën. Ons bid vir hulle 'n wonderlike lewe toe. En ons bid, Here, dat hulle in alles die ervaring sal hê dat hulle omring word, nie net deur gelowiges nie, maar U wat vir hulle omvou in U liefde, wat vir hulle versorg en vir hulle troos. Ons eer U daarin. Amen. Dankie julle. Dankie. Dankie hoor. Gemeente, ons wil vir julle nou innooi ook in die nagmaal. En as ons gaan kyk na die nagmaal, dan sien ons dit is 'n gemeenskapsmaal. En ons word herinner dat die nagmaal vir ons 'n vooruitwysing is van dit wat Christus vir ons kom doen het, dat hy vir ons in die kruis gesterf het en dat daardeur sy bloed vir ons redding is van ons sondes. En daarom mag ons dit glo en daarom sê ons dis ook 'n waarborg. So as jy vanoggend die wyn neem en die brood gaan proe en dit en die wyn gaan drink, so seker het Christus vir ons gesterf. In die derde plek is dit 'n gemeenskapsmaal. Dit is deel wat vanoggend hier voor gebeur het om te sê dat die versoening in Christus word ook geleef in ons verhouding na mekaar en dat ons deel het aan mekaar. En daarom is dit ook 'n vreugdefees, want die nagmaal herinner ons aan ons verlossing in Christus en daarom leef ons ook in vreugde en in blydskap ook teenoor die Here. Daarom wil ek vra dat ons net sal staan en dan doen ons net hardop belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ek kom maar sit. Kom ons bid net so saam. Here, as ons nou die tekens van die brood en die wyn ontvang, kom bid ons nou, Here, kom maak ons oë oop en gee vir ons ook die geloof om te erken dat U die Here is, ook die Here oor ons lewe. Amen.
Here, verlede week het die Emmausgangers ons gehelp om te besef dat daar tye in ons lewe kom wanneer ons sukkel om te sien. Wanneer ons so konsentreer, Here, op ons eie omstandighede dat ons nie altyd U betrokkenheid in ons lewe raak sien nie. En vanoggend sit die gedeelte en in die getuienisse van hulle as vroue het U vir ons gehelp om te kan sien, om te kan hoor hoe U in ander se lewe betrokke is. Dankie dat dit U in ons lewe doen en in elkeen van hulle op hierdie siekelys. Ons bid vir U troos, ons bid vir U hand van genesing en ons bid, Here, in die besonder dan ook vir Stefan vanoggend dat U vir hom mag aanraak, Here, ook met U hand van genesing, soos vir Karin, soos vir Dion Conradie, soos oom Gipse se broer, tannie Maret Esterhuizen se ma. Here, vir elkeen op daai gebedslys, kom bid ons U hand van seën en genade oor hulle. Amen. Gemeente, kom ons sluit af en dan sing ons die slotlied. En daarom word ek en jy vanoggend deur hierdie gedeelte eintlik uitgedaag om te vra, dien jy die Here? Is jy besig om ook God te vereer en te verheerlik in jou lewe? Want anders wil die Here vanoggend vir jou by U draai bring om te sê, draai om en erken dat ek die Here is. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees en bly. Amen.